Kom ons kom terug na Suid-Afrika plaaslik, die uitdagings vir boerdery in Suid-Afrika. As jy kyk na julle kliënte, die 7,000-8,000 boere, wat is die grootste uitdaging wat voor hulle deur lê? Ek dink primair die grootste uitdaging is seker die oproepe of van die oproepe van regeringsvlak af in terme van nasionalisering. Ek dink die grondbeskerming en die eienaarskap van grond is seker die grootste uitdaging vir die Suid-Afrikaanse boer. Ek sien dit nie noodwendig net negatief nie, want ek dink daar is geskiedenis wat mense in ag moet bring. Ek dink net wat mense moet doen is om saam met die boere te werk en te gaan kyk wat is die oplossing wat mense kan bied vir die boere. Baie van die Afrika lande, en ek sê nie noodwendig dis 'n oplossing nie, maar baie van die Afrika lande werk op 'n 99 jaar huur basis wat jy die grond kan huur en gebruik. Nou sê ek nie dis 'n oplossing nie, maar altyd sê daar moet 'n proaktiewe toenadering wees van boere se kant af en van landboumaatskappye se kant af en natuurlik die industrie spelers. Om saam met die regering te gaan sit en te kyk wat is die oplossing wat ons kan kry vir die Suid-Afrikaanse grondeienaarskap spesifiek op die boere op die plaasvlak. En ek dink dit is iets wat wat vir my baie na in die hart lê is om seker te maak dat ons nie 10 jaar of 5 jaar vanaf in 'n desperate posisie sit en sekere besluite moet neem. Chris, dan tegnologie. Boerdery is nie wat dit was 15 of 20 jaar gelede nie. Wat is die rol van tegnologie in 'n moderne boerdery? Jy weet, Theo, die meeste boere, vir al die grootte boere, begin meer en meer tegnologie gebruik. Jy weet, ons kry nou in Suid-Afrika boerderye wat, jy weet, enig iets van 13, 14, 15 tot 20,000 hektar boer. Jy weet, en dit is 'n groot oppervlakte. En as jy gaan kyk na die gebruik van tegnologie in plekke soos Amerika en Australië, kan jy agterkom dat die boere eintlik die tegnologie tot hulle voordeel gebruik. Jy weet, goedkoper te boer, beter te boer, groter kostebesparings te hê. En ek dink dit gaan al hoe meer 'n impak hê. Dit het reeds 'n impak, daar's reeds van ons boere wat die tegnologie tot hulle voordeel gebruik om seker te maak dat hulle brandstofverbruik optimaal is, wanneer hulle plant optimaal gebruik word. So dit is alles ek dink in die toekoms wat die boere nie kan misken nie, is die tegnologie. En natuurlik seker maak dat hulle die tegnologie oordra en die kennis oordra aan die mense wat vir hulle werk op die plase. Chris, as jy jou bestuurstyl beskryf, hoe sê jy dit beskryf? 'n Oop deur met 'n bietjie van 'n autokratiese benadering. Ek is baie oop vir die mense. Ek in 'n mate vat dit baie meer van my tyd seker as mens nie so beleid het nie. Maar ek geniet dit om die insaag te kry van die mense op voedselvlak. Ek sal baie maklik junior mense in die maatskappy inroep vir 'n onderhoud en met hulle gesprek hier oor wat aangaan in hulle besigheid. En ek doen dit gewoonlik as daar iewers 'n deel is in die besigheid wat ek nie gemaak oor het nie. Maar daarmee saam glo ek ook dat die mense in die besigheid weet meer as wat ek weet. Ek glo daaraan om seker te maak dat ek die insaag kry van die mense wat die kennis het en daagliks werk met die besigheid. En dit beteken dat ek myself moet oopmaak en toereikend maak vir daai mense om mee te kan praat. Dit is nie altyd maklik nie, want mense se tyd is nie altyd daar om dit te kan doen nie. Maar dit is seker my benadering is totaal oop. Ek glo ook dat mense moet 'n direkte rigtingwyser wees. So ek glo nie dat ek glo nie in demokrasie as dit kom by bestuur nie of by leierskap nie. 'n Leierskap vir my is iemand wat dit is amper gawe wat jy het. En jy kan nie sit in demokraties besluit oor wat die rigting van die maatskappy is nie. Jy het 'n sekere wete waar in die maatskappy moet gaan en as gevolg daarvan het jy die leierskap funksie wat jy moet dryf om daarby uit te kom. Chris, as jy advies gee vir 'n jong persoon wat in die begin staan van sy loopbaan wat miskien net afgestudeer het, wat sou jy vir hom sê is die kernbeginsels waarvolgens hy sy loopbaan moet bestuur? Weet jy, ek dink eerstens mense met integriteit hê. Integriteit is vir my groot dit is iets waar ek baie ernstig voel. So as 'n jong besigheidsman is mense baie keer geneig om die moeilike besluite terug te skuif en amper die maklike goed te doen. So dis die eerste punt. Ek dink die tweede punt vir my is wat baie belangrik is dat die mens moet weet wat hy wil hê. Jy kan nie, jy weet, die ou ding is as jy nie weet waar jy op pad is nie, gaan jy nooit daarby uitkom nie. En ek dink dit is die belangrike ding vir my. So jy moet en dit is iets wat ek nie noodwendig sien as iets wat in jou kop is nie. So dis nie 'n kopkennis wat jy kan uitdink nie. Dit is iets wat in jou hart is. Met ander woorde, dis 'n passie wat jy het. En as 'n jong man daai passie in homself kan vind, en daar volgens kan werk, gaan hy verseker sukses behaal. Natuurlik daarmee saam gaan harde werk. Ek dink die jong mense moet besef dat as hulle regtig wil vorentoe gaan,
dit alles kom nie noodwendig vanself nie. Jy weet, hulle moet bereid wees om te werk daarvoor. En natuurlik in wysheid te werk, nie noodwendig net die ure in te sit, maar regtig in wysheid te doen. Chris, die hoogtepunte in jou loopbaan, as jy 'n paar kan uitlig, wat sou dit wees? Theo, ek dink eerstens natuurlik net om terug te kom in my geloof, om daai betrokkenheid vir my in my besigheid te hê, op 'n godsdienstige vlak is my baie belangrik en dis nog altyd 'n hoogtepunt vir my. Ek dink die feit dat ek die geleentheid gehad het om in die bankwese te werk, ek het dit baie geniet. Ek het die bankwese en die Access bankwese baie geniet. Ek het die geleentheid gehad om die wêreld te sien en te ondervind. En myself by Afgren, en ek dink 'n hoogtepunt huidiglik vir my is die feit dat ek die geleentheid het om my passie in terme van voedselsekuriteit uit te leef. En hopelik in die toekoms nog 'n groter impak te maak op dit. Chris, jou vrye tyd, as jy nie by die werk is nie, waaraan spandeer jy dit? Ja, weet jy, Theo, my familie is natuurlik baie na my hart. Ek probeer soveel as moontlik tyd aan hulle spandeer. Ek het 'n fantastiese vrou wat my ondersteun. Ek geniet dit om ure langs 'n rugbyveld of 'n ijshokkiebaan te sit. Maar daarmee saam, jy weet, ek so nou en dan probeer ek bietjie motorfietsry. Ek het 'n off-road wat ek so in die bos injaag. So ek geniet dit nogal. Ek dink dit is en natuurlik die kyk van sport. Ek is 'n groot sportliefhebber. So ek geniet enigiets van Tour de France na die Formule 1 na rugby, so. Galileo Capital kom praat met ons oor jou belegging.